Hi daar, my naam is Pieter Koen en ek wil vir jou vra as enige soortgelyke projekte of geleenthede soos die jou na in die hart lê, ondersteun dit gerus. Jy gaan nie glo hoe lekker dit is as jy voel jy kan vir ander gee op welke manier ook al. So as individu of as besigheid ondersteun hierdie projek en dit gaan alles ook ter ondersteuning van hierdie twee pragtige kinderhuise. Sien jou daar. Die lewe is 'n lied, kom sing en luister saam by die hart van Jacaranda Afrikaanse Musiekfees. 'n Kwaliteit produksie met trots aangebied deur Jacaranda en Louis Botha Kinderhuise. Op Vrydag 11 April 2014 by die Hartveld Arena. Top Afrikaanse kunstenaars gaan jou vermaak. Janita Du Plessis, Teens Jordaan, Kurt Derren, Adam, Rieke Snel, Henny Jacobs, myself Pieter Koen, Laser X en vele meer. Kaartjies nou beskikbaar by Pick n Pay Tickets of besoek www.hartvanjacaranda.co.za. Hart van Jacaranda Afrikaanse Musiekfees. Koop jou kaartjie nou en help so om kinderdrome te bewaarheid.